Môre, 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 hoe gaan dit by julle? Ek hoop julle het lekker geslaap en julle het 'n goeie nagrus gehad en dat julle vir môre opstaan en die nuwe dag kan aanpak met die liefde en die genade van die Here wat saam met die Heilige Gees ook weer vir môre saam met ons elke een is. Dit is soos 'n hart wat deur die nag 'n bietjie gaan stil staan het en in die oggend moet hy net weer so 'n bietjie opgewen word sodat hy weer kan klop en vir die regte dinge ook. En daarom is dit so belangrik dat jy jou dag op die regte manier moet instel, want as jy dit op die verkeerde manier instel, dan praat ons mos van mense wat met die verkeerde voet opstaan. So begin hierdie oggend met die Here en hoor en voel hoe die Gees jou vandag met 'n nuwe hart kom seën. 'n Hart wat vir hom en vir sy wêreld klop, van mense wat verlore gaan, wat ek en jy die geleentheid voor het om te gaan deel met die evangelie en hulle vir die koninkryk te wen. Is lekker om vanmôre weer by julle te wees en ek lees vanoggend Filippense 1 vers 6 vir julle. Paulus sê ek is oortuig daarvan dat God die goeie werk wat hy in julle begin het enduit sal voltooi. Nou toe ek vanoggend hierdie versie lees, laat dit my vanmôre so dink aan die groot storiemakers van die lewe, nê. Die mense wat ons so na opkyk, die mense wat ons so volg op ons sosiale media platforms, die mense wat die groot nuus maak, nê. Ek meen dit is so as jy soms 'n tydskrif lees of as jy soms oor die blaaie van jou sosiale media blaai, dan raak jy so intens bewus van jou eie menswees. Jy's net 'n gewone ou. Want tussen die advertensieblaaie met die selulietlose en die plooivrye poppies, is daar altyd hierdie een artikel of hierdie een video wat opkom, wat vir jou mense voorhou met hierdie wonderlike talente en hulle uitsonderlike prestasies. En weet julle, daar was en daar is nog altyd hierdie groot storiemakers. Dis mense wat die kollig steel met hulle intelligensie, hulle buitengewone prestasies, hulle skoonheid, hulle talente. En hulle is ook dikwels daardie wat met hulle status en hulle eer verdien, omdat hulle die beste gemaak het van daai bietjie wat hulle gekry het. En daarom is hulle die mense waaroor daar gepraat word, waaroor daar geskryf word. En dan soms is dit maar in almal van ons se natuur om jou op te weeg teen hulle en te sê, hoe sal ek dit ooit kan regkry? Maar weet julle, daar is ook heelwat van hierdie, almal weet van hulle mense, wat baie gelukkig en tevrede is. Maar dit is ook algemeen bekend, dat roem en rykdom nog nooit geluk gekoop het nie. En dat die aanvanklike aura rondom celebrity wees ook maar vinnig val wanneer mense jou net lastig val. En dat die feit dat almal jou ken, dikwels nie jou eensaamheid wegvat nie. En dat beroemdheid geen waarborg is vir 'n opregte kwaliteit verhouding en vrede nie. En weet julle, ons moet nooit die lewens van hierdie groot storiemakers beny nie. Jy moet wees wie jy is. Jy moet lewe waar jy is. Dis waar jou geluk lê. Want dit is waar vrede is. Vrede is in jou eie unieke storie. En as jy hierdie vers van Paulus lees, dat God die werk in jou enduit sal voltooi, dan word jy vir hom 'n unieke groot storiemaker. Want hy gaan oor sy eie blaaie en sy eie tydskrifartikels en hy lees vir jou raak. Jy wat besonders en uniek gemaak is, soos wat hy jou wou gehad het. Moet nooit die wêreldse storiemakers beny nie. Beny jou eie lewe voor die Here en weet dat hy vir jou uniek gemaak het soos wat jy is. Jy is 'n geskape kind van hom en hy sal in jou voltooi en in jou bereik wat hy graag wil. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. O dierbare Heilige Gees, kom help my om vrede te vind in wie ek is en om ook in nederigheid te gaan leef waar ek is. Ek vra dit in U naam alleen. Amen.
Baie dankie julle. Ek hoop julle geniet julle dag en gaan maak 'n verskil. Môre praat ons weer. Totsiens.